Welkom by ons lesing oor regering en politiek. Vandag gaan ons die uitdagings van vergelykings in politieke navorsing ondersoek. Vergelykings is noodsaaklik om politieke verskynsels oor verskillende kontekste te verstaan, maar dit kom met inherente uitdagings. Kulturele variasies kan 'n impak hê op hoe ons politieke gedrag en instellings interpreteer, wat vergelykings moeilik maak. Historiese nalatenskappe, soos kolonialisme en slawerny, vorm hedendaagse politieke strukture wat vergelykende ontledings bemoeilik. Taalhindernisse kan die akkurate vertaling en interpretasie van politieke tekste en dokumente belemmer. Verskille in die beskikbaarheid en kwaliteit van data oor lande heen beperk die omvang en akkuraatheid van vergelykende studies. Metodologiese verskille en kontekstuele spesifisiteit hou ook beduidende uitdagings in vir die maak van betekenisvolle vergelykings. Alhoewel vergelykings van onskatbare waarde is, is hulle nie sonder uitdagings nie. Dankie dat u hierdie lesing oor die kompleksiteite van vergelykende politieke navorsing.